Dis vandag vir ons lekker om saam met jou in jou sitkamer te mag kuier en by my is Steven. Steven Rabbe is 'n besigheidsman, hy's 'n pastoor van die Here en hy's 'n man wat die Here baie liefhet. Steven, baie dankie dat jy hier is en dat dankie ons by jou kan kuier vandag. Dankie baie. Ek sal graag wil vra Steven so net vir 'n begin. Hoe oud was jy toe jy die Here ontmoet het? Sjoe, ek was Dit was 2002, 2003 was ek 30, net so oor die 30 as ek nou, as my wiskunde nou reg. Jy weet allemaal precies hoe oud is. Ja, wel. Ja, so oor die 30 sê. Ok, en hoe dit gebeur? Man, ek het, ek denk baie van ons en miskien van die kykers daar buite loop rond oor die vraag dat jy, daar is, there must be more. Jy weet, as die Heilige Gees in jou hart werk en jy, jy kom tot op die punt waar jy besef, want jy lees die Bybel, jy sien, jy weet die woord praat van miracles, en jy praat van, jy weet, ons allemaal was daar, want ons weet daar is meer, daar is definitief meer, as net dit wat jy mee groot geraak het, en ons het, en dit is nie dat het verkeerd is nie, en baie traditionele huis groot geraak, so, is nie asof ek, jy weet, jy het van die Here geweet? Ek het geweet van die Here, ek het nie, maar ek het altyd hierdie soeke gehad van, daar moet meer wees, en so het ons, ek dink het was 'n kamp van Julius en Dani, so gesamentlike kamp, en hulle het so bedien in Daling in Moreesburg, en so die nabije dorpies, en so, daar het ek besef, maar, daar is meer, daar is, so toet ek, toe die Heilige Gees my gegryp, toe was het 'n ontmoeting, ja, toe is het 'n ontmoeting, ja. Maar voor dit het jy eindelijk geskiedenis gehad, wat ons nie seker is, waar kom het van Dani, maar jy het ervaringe met die duisternis gehad. Ja, ek was so 18 jaar oud, so 18, min of meer 18 jaar, en ek het, ons het gaan kuier iewers en ek het teruggekom met hierdie entiteit wat ek nie verstaan het wat het is nie en ek was omtrent weekliks geterroriseer deur demoniese magte as ek het so kan stel. Hoe dit gebeur? Wat het gebeur? Het jy dit fisies ervaar? Ek het dit absoluut fisies ervaar. Hulle het my vasgedruk. Ek kon nie eintlik eenvoudig, jy weet, ek kon nie beweeg nie. Die goed het jou totaal en al geestelik vasgedruk. Dis daai voordat jy wakker raak. En as jy bewus van is iets, en is nie een goeie presence nie. En hierdie, wat het ook al is, hierdie demoniese mag, en die tyd het my mond toegedruk, my keel, my alles, maar jy is by jou volle positief, en jy weet precies, jy weet. En toe daar in die aand iets gebeur? Ja, ek het, vir 5 jaar het het aangegaan, en in die 5 jaar het ek, jy weet, ek het, die dinge van, jy weet, ek wil amper sê, die dinge van hierdie wereld het uit hand uit geruk vir my, ek het alkom misbruik, en jy weet, al die negatieve gedagtes, en hierdie goed het totaal aan hand uitgeruk, en 5 jaar aangegaan, einde van die 5 jaar, toe het hierdie ding my, weet, hierdie entiteit my in beginne, weet, op my bed vastgedruk, want toe, al fysisk opgeteel, maar toe besef ek, dis iets, ek moet dit in die licht bring, ek moet dit reveal, weet nie, hoekom ek het vir 5 jaar verberg het nie, ek is seker my onkunde. Maar toe, wat doen jy? Toe gaan ek na my ma en my pa, toe daad ek, vir die eerste keer het ek verstaan wat geestelike autoriteit is. Want toe gaan maak ek is 23 jaar oud, 23, 24, en ek gaan maak my ouders wakker, en ek sê, ma, pa, ek wil net vir julle sê, hierdie ding goed gaan al 5 jaar aan, ek kan, en vanavond het al iets baie weers moet my gebeur, en, maar dit kan nie so aangaan. En toe het my, weet vir specifiek my ma, wees nie my pa ook, maar, my ma vir my specifiek gebid, ek onthoud het, en sy het my gekalmeer, en van daai aand af is het weg. So toe besef ek die, absoluut wat geestelik. Die woord van God sê, Lukas 10 vers 19, ek geef hulle die macht, dis exousia in die Grieks, dis gedelegeerde gesag van God af, om op slange en skorpioene te trap, en die vijand met al sy macht te oorwin, sonder dat hy julle enige skade doen. Ek en jy moet in daar die macht, daar die exousia kracht van Christus moet ons kan opstaan. Die woord sê, staan die duivel te en hy sal van jou wegvlug. So dis precies wat jy beleef het, wat jou ouders gedoen het. En toe was daar een tyd in jou leven, jy het een rugprobleem gehad of iets? Ja, en toe ek tot bekering gekom het, was 2002-2003, het ek, ons het so een mannencelgroep gehad en jy weet, alles is niet. Jy weet, jy het alles, jy soek die Here met hierdie passie en alles is niet en filters is daar nog niks gewees nie. So jy het meer die vryheid gehad om alles te onderzoek en ek het in die tyd, het ek een zwaar implement opgetel.
En ek het, en ek want jy boer is? Ja, ek het toen nog geboer en een van my die diskas tussen die twee werwels onderlaag het gepop, as het in die rechte, ja, en toe het ek die Here vertrou vir geneesing, want die woord sê, ja, ja. Ja, laat kom die ouderlinge, laat hulle die broer salf, en dan sal hy genees word, jy weet, en ek het so vast geglo, ek het geglo, Here, en ek is genees, ek het so vast geglo, dat ek gaan genees word, en die aand het ons ouderling, ons is bezig met church hopping, en ons laat kom my ouderling uit, Gordons Bay uit, want ons het nie een ouderling, ons is allemaal klomp jong ouwens, en vreesloos, en jong, en ons laat kom hierdie oom, en ek sal het nooit vergeet nie, jy weet, die ouwens het vir my allemaal handen opgelê, en hulle het my gesalf met olie, en in hierdie aand het ek huis toe gery, en het gevoel of ek huis toe vlieg, geestelik, want ek het geestelike presence ervaar van die Here, wat ek langlaas ervaar, en ek geweet, is iets in die gang, en ek het gesê, Here, dit is my geneesing, ek vaar het, en die nacht, die ochend 3:00, toe maak die hemel basis oop, en ek sê, jy weet, vir my vrou altyd, die Here het my basis kom haal, en hy het my hemel toegevat, en hy het my by die poort van die hemel, hy het my laat inkyk in die hemel, en so ek het die hemel gesien, en ek het die goue straat, en ek het die goud gesien van die hemel, en die volgende oomblik wag ek nou soos, jee, Here, dankie, hier kom het nou, ek gaan sê, Stephen, you are healed, go back now, and be blessed. En wat toe gebeur is, die Here sê vir my, Stephen, niks in jou leven sal tot vervulling kom, as jy jou nie laat doop nie. Ek denk, oké, Here, wat ek ervaar net die geestelike, jy weet, dit is totaal aan al die geest, teen die vlees, dit is, die geestelike belevenis is, jy kan dit nie beskryf nie, jy moet dit ervaar, dit is iets wat ek nog nooit in my leven op die aarde, in enige vorm al ervaar het nie, dit is waarlik so, dat dit wat geestelik is, is geestelik, en dit wat vleeslik is, is vleeslik. En, ja, toe sê die Here vir my, jy weet, laat jou doop. Maar ek wil net iets share van dit, en dit is dat God, en vir die kykers daar buiten, dat die Here is, God is alomteenwoordig. Ons moet nooit dink, omdat ons hom nie voel nie, of omdat ons hom, ja, omdat ons somtijds hom nie verstaan nie. Because God is God, ek het nou gister of een gister weer gelees, dat God is God, hy is barmhartig, en hy ontferm hom, oor wie hy hom wil ontferm, hy is barmhartig, oor wie hy barmhartig wil wees. Maar dat God is een almachtige, soevereine en heilige en alomteenwoordige God. En hoekom ek het sê, is dat so 3 maande voor hierdie hemelse ontmoeting, het ek en 2 vriende gery na een concert in die Kaap, ek dink het was Julius, ek sê nou een concert, excuse, een geestelike bijeenkomst van die Bikers Church. En ons gaan die aand en ons rijd net daling uit. Nou het ons net allemaal tot bekering gekom, die ander 2 vriende van my is reeds gedoop. En hulle sit aan my en sê vir my, Steven, my, jy weet, dis wat die woord sê oor die doop, en jy moet jou laat doop, en jy moet dit en dit, en basis het ek vir hulle gesê, manne, hoorie, julle gaan my nie oortuig nie, ek het nou al, want toe loop ek al, dit loop toe al by my oor uit, oor hoe allemaal moet my praat oor die doop, en allemaal sê vir my, maar, jy weet, jy moet jou laat doop, ek sê, maar, hoorie, as die Here wil, ek moet my laat doop, dan gaan hy alleen vir my kom sê, ek moet my laat doop. Geen mens sal vir my sê, ek moet my laat doop nie, die Here sal vir my self kom sê. En daai nag, 3:00, toe ek hierdie ervaring gehad het, en ek raak wakker, en die eerste ding wat opkom by my is, hoe ons 3 ry, 3 maande voor het, na hierdie Bikers Church toe, en, en ek vir hulle dit verklaar, en vir hulle sê, maar God sal vir my self kom sê, ek het nie iets ervaar, en nou het hy vir jou kom sê. Nee, ek het niks ervaar nie, dit het my net besef, dat ons dink soms, God is nie met ons nie, of ons omdat ons hom nie kan voel nie. Het jy jou toe laat doop? Ek het my toe net al laat doop, ek het, wel, ek was eerst vir die rugoperasie, ek wil het net sê, vir 2 dae het ek basis net geestelik gelewe, geen behoeftes gehad, jy weet, ek wou nie eet nie, ek wou nie die woord lees, ek wou net bid, ek het net die geestelike, dit is net amazing, ek het geproef die hemel, ek het geproef van hoe die hemel moet wees, en ek is nie speciaal, meer speciaal as enige van ons, of die kykers daar buiten nie, ek sê net, dit is net amazing ervarings, en daar is mense wat sulke ervarings het, en alle eer en Here. En, ja, ek het oor geneesing, want toe ek, nou na 2 dae, vir 2 dae het ek geen pijn gehad nie, wat gebeur het, is hierdie wervel het in my siening weer gedruk, so, vir 2 dae het ek geen pijn nie, en ek denk, wow, ek is soms aan hierdie proces genees, en na 2 dae toe ek begin
terugkom aarde toe. Terugkom aarde toe. Toe sê, toe voel ek maar, hier kom die pyn dan nou terug. Ek sê, Here, wow, hoe werk hierdie besigheid nou? Ek dacht nou, ek is geniet gesê vir die doop, ek gaan dit wat doen en alles, maar nie waar nie ek gaan. Maar hoe werk hierdie ding? Ek verstaan nie, en die Heilige Gees praat met my. En hy praat met my baie duidelik. And I'm not putting God in a box here, verskoon my Afrikaans. Ek sit nie die Here in a box hier nie, maar die Here werk net op amazing maniere, net soos wat hy kan. En hy sê vir my, die Heilige Gees sê vir my, ek genees die, want ek genees op 3 maniere. Geneesing, deur daadwerklike gebed. So jy word onmiddellik genees, en ek het dit ook al ervaar. Geneesing deur aanhoudende gebed. As iemand siek is, om aan mekaar nie op te hou bid nie. En die derde een is een geneesing deur 'n geneesheer. Want een geneesheer het God die gawe gegee om te kan. En in daai, wat hy hier aan my reveal, en dis nie iets wat ek gesien het of gehoor het in die hemel uit nie, dis hier binnen in my gees waar God met my praat en my sê, Steven, dit is wat jou gaan gebeur. Sê hy vir my dat, ek wil hê, jy gaan hospitaal toe gaan. En daar is een getuienis daaraan, want toe ek daar kom, toe is daar ook okay, wat, want toe borrel ek, dis letterlijk 5 dae na my ontmoeting, moes ek gaan vir die operasie. En ek borrel so uit dat ek, en ek besef, maar die Heer het iemand aangeraak in die hospitaal, want ek kon nie op praat nie. En so sê, wat jy nou kan hoor, ek is nie, ek kan nie oor. Oos dit ook om te praat, is die Heer om die Heer jou aangeraak? Nee, maar, nie, sê, ek kon nie, en die Heer, en toe ek terugkom, toe sê die Heilige Geest, maar if it's only for one, ja. I will send you only if it is for one. Verseker. En God het iemand aangeraak daar, en dit is nie ek nie. Maar die operasie is toe sukses? 100% is sukses, my rug is totaal al genees. En toe het jou daarna laat doop? En toe het ek my laat doop, ja. Okay. Ek en my vroukie, so. Dit is wonderlik om het ook saam te doen. Ja, absoluut, ja. Maar toe het jou leven verloop en daar dinge gebeur en toe het jy so bykie weggedryf van die Here af, ook as gevolg van die bediening waarby jy betrokken was. En, ja, ek het soet is van 2011 af, 2011-12 het ek, ja, was ek betrokken by bediening, ek het ook geleer dat you know, it's the intention of our hearts. Ek moet dit in, die Engels sê dit tot ekjes goed, maar die Afrikaans sê dit miskien net so goed, dat ek maar Afrikaans steek. Maar die beginsel is, dat ons moet God dien vir wie hy is, en nie vir wat hy kan doen nie. En ons as Christene raak vastgevang, en wanneer ons in die geest beweeg, of die Heilige Geest, dat in the gifts, of in geestelike goed, dan raak ons so vastgevang, en waar ons sien God beweeg, dat sometimes we forget, jy weet, ons vergeet om God te dien vir wie hy is, dat hy ons God is, dat hy God skepper, ons vader is, en nie vir wat hy kan doen nie, en ek dink, ek het daar een bietjie verkeerd gekry in my leven, dus hoekom ek baie ergens op dit, jy weet, dat ons moet altyd ons harte ondersoek, deur en deur, of ons God soek vir wie hy is, en nie vir wat hy kan doen nie, want dit is ok om vir God te vra, elke dag vir jou behoeftes en alles, maar as dit net, as ons verhouding met God net gaan oor, Heere, ek soek hier vir wat jy kan doen en nie vir wie jy is nie, dan kan jy dit geestelik verkeerd kry. En wanneer ek raak in die bediening betrokken, en is redelijk frontline bediening, dus, jy weet, ek wil amper sê, ek het so die gawes van die geest gesien vloei, en hoe die Heere werk en operate, en ek het so vastgevang geraak in dit, dat ek eindelijk totaal al vergeet het van die Heere. En in daai tyd het ek gevoel, die Here cover my nie, en ek dit klink, nou baie... Dit is jou ervaring, dit is jou emoties. Dit was my emoties, en ek het net gedink, jy weet, Here, hoekom cover jy my nie? Want wat toe gebeur het is, hierdie geestelike goed wat ek ervaar het as 'n ongerede, doen we dan 'n ongerede seun, en het ek toe begin sien, so ek het... So jy, die demoniese onderdrukking wat jy gehad het, voordat jy by die Here uitgekom het, toe jy in hierdie bevrydingsbediening betrokken geraak het, het hierdie goede meer werkelijk, het jy dit gesien? En toe het ek het gesien, en toe begin ek het ervaar en sien. En dit het een negatieve effect op jou? Absoluut, want ek het gevoel, Here, maar hoekom cover jy my nie? Hoekom sien ek al hierdie vreselike goed? Absoluut, ja. En toe het jy al een bykie teruggetrek? Ja, toe het ek... Asof die Here jou nie geantwoord het nie? Ja, ek het totaal al wat geestelik beginne onttrek, ek het uit die bediening uitgegaan, en ek het net totaal en al gesê, Here, maar as dit nie is, ek het kwaad geraak vir die Here, dit is nie kort nie lang, en dit is hard hier om het te sê, want
God is net goed, en die woord sê dat God se goedheid ken geen einde nie, en wie is ons as mens om te sê dat God nie goed is nie? God is altyd goed. God is good. Maar so, dus, ons verstaan nie altyd sy planne met ons. Ons verstaan nie altyd sy planne met ons nie, François. En die realiteit is, ons interpreteer die skrif en ons dink hoe ons dink. Somtijds sonder om te hoor by die Here, maar wat dink jy? Ja. En het gaan oor die intensie van jou hart. Ja. Dan gelukkig het die Here vir jou vrou gegee, nê? Gelukkig het die Here my vrou gegee. So dit het ook al paar jaar al gegaan. Ek was vir 6 maande totaal en al was in die kerk en was in die leierskap en was betrokke en jy weet, ons is in die leierskap betrokke by ons gemeente en ek het, dit was so en so erg dat ek my bediening, my bedanking as leier weet, ingedien het en by ons kerkse mentor en hy het, en ek was, weet, en ek het hierdie front voorgehou van alles is fijn, maar alles was nie fijn nie. En ek is een gerede ou, maar ek was so kwaad vir Here, ek het vir Here gesê, Here, ek wil niks nou met geestelike goed uit, ek wil niks. Maar wat sê jy vrou toe? Ja, maar, sieke so na, in 2014, toe sê die, my vrou vir my, maar jy moet jouself nou regruk. Jy moet regkom. Jy kan nie, dis nou al 1 jaar of 2, wat jy jouself, wat jy nou in jou eie pijn sit, en jouself jammer kry. En ek het so een vrou nodig, want ek weet, ons man, as ons mos 'n verkoue het, dan is het griep, maar dis eindelijk een verkouwekie. So, sy stuur jy toe weg? Sy sê toe vir my, Steven, jy moet gaan na die kamp toe van Julius. Ek sê, hoorie, ek, Julius Megan, die gospel sanger, en ek het gedink, Here, ek wil niks nou weet van geestelike, ek wil absoluut niks weet nie. Ek wil niks van IA weet nie. Dit klink weird, Fransjo, maar ek geloof van die kykers, was miskien al in hulle lewe daar, of is miskien nou daar, waar jy voel, maar jy is kwaad vir die Here, of jy het seer gekry in die kerk, of in 'n bediening, of waar jy ook al is. Ek wil jou net bemoedig, excuse, Fransjo, dat ek ervaar net in my hart, dat om jou te bemoedig om vir jou te sê, ongeacht waar die jy gaan, hou jy, always keep your eyes on the prize, hou jy oog op die prijs wat Jesus Christus is, moet jy oog nie van God afhaal nie, God sal jou nie los nie, hy sal jou nie alleen laat, hy sal jou nooit los nie, God is met ons, al kan ons om nie voel of ervaar nie, hy is always with us, hy is altyd met ons, en ek voel die Here wil iemand bemoedig om te sê, maar hou vast in die Here, daar waar jy nou is in jou leven, miskien is jy, you down in the valley low, excuse, die Engels sê dit so mooi, maar jy is daar onder over die modder gesluk, en die Here wil jou bemoedig om vir jou te sê, al gaan jy in the highs and in the lows, die hoog en die laag, hou jou oor op die Here, joy comes in the morning, there's always victory with God, there's always victory with God, en ek wil jou bemoedig om vir jou te sê, hou vas en klou in die Here. En Fransjo, wat toe gebeur het is, my vrou sê vir my, excuse, ek gaan aan, my vrou sê vir my, gaan na hierdie kamp toe, en ek gaan alleen, ek gaan nooit alleen nie, ek is altyd, ek sê vir die Here, ek gaan hierdie kamp toe, ek gaan meteen my wil, want my vrou het my gedwong, en ek wil niks hoor nie, ek wil nie geestelik iets hoor nie, ek wil van u af nou niks hoor nie, ek wil net salk, en dis die beste besluit wat ek ooit in my lewe kon neem, om te gaan salk, want, die gaan beginsel van, moet nooit, don't ever isolate, just go, jy weet, doen het net, ga net, moet nie dink nie, just do it, maar ek is gedwong, en so sit ek hier, en ons is seker 1/2 uur in worship, op hierdie vrijdag aand, in hierdie kamp in, so is 1/2 uur in worship in, en wat gebeur is, ek sit in salk, en ek sit met my handen nog so, ek sal het nooit vergeet op my so, want ek kry myself, nou word baie, baie jammer, en ek voel net op 'n kol, en het gaan nie oor die mens nie, het gaan oor die Here, die Here is goed, en die Here is alwetend, en Julius het net, het basis sy hand het op my skouer gesit, en sy mond van die mikro af weggevat, en gesê, before this weekend is over, you will surely hear God's voice again, en ek sal nooit vergeet nie, ek het, toe hy wegstap, en hy gaan aan, en ek sê vir myself, yeah, right, Here, het ek vir u gesê, ek wil niks hoor, ek was so dwars, en ek het net vir Here gesê, ek wil absoluut niks hoor nie, goed, ek gaan die aand toe huis toe, met die sel intensie van my hart, hoor, ek het nie by kamp geslaap nie, nee, dit is ek snor te veel, broer, so, dit is een story vir 'n ander dag,
Maar wat beleef jy toe die ons tyd is omtrent voorbij? Ja, ek moet weet, wat toe gebeur is, 3 die oggend, toe stap Jesus in my kamer in. Prachtig. En hy sê vir my, Steven, laat my skape wei. Nou, eerst jy verwag het nie, maar ek my intentie van my hart is, Here, jy weet, ek was nou net kwaad vir jy, hoe kan jy nog vir my sê, maar dan verander, Jesus changes the atmosphere. Oh, ja. Jesus verander die atmosfeer. As Jesus instap, dan verander die atmosfeer. En Jesus stap en hy sê vir my, hy sê dit vir my 3 keer. Hy het my gesê, feed my sheep, of hy het gesê, laat my skape wei, sê ek, Here, dis reg, ek sal die skape laat wei. En Steven, om het ons tyd te verwijs, maar na die ontmoeting het jou leven verander? Absoluut. Absoluut, heel te mal. En, you know, die Engels, ek sê dit weer, die Engels sê dit mooi, changed and changing still. Verander en nog steeds om te verander. Jy weet, ons as Christene, dit is die pad van heiligmaking. Jy verander vandag, maar jy gaan morgen weer verander. Yeah. It's all to be conformed to Christ, om alles in die beeld van Christus, om so, weet Johannes 3 vers 30 sê, ons moet minder raak, so dat hy kan meer raak in ons. We must become zero, so that he can become everything in us, because this is where the power of the Spirit of God is ignited in us. The Holy Spirit, die Heilige Gees word totaal al geignite in jou. As ons net bereid is om te sê, Here, ek leef my leven neer. Ek leef my leven neer totaal en al, so dat jy in my kan opereer. Dan kan jy berge versit. You can move mountains. Jy gaan berge kan versit. As jy net toelaat om te sê, Jesus, I'm just come in and just change my life. Excuse vir die Engels. Ek wil graag vir jou sê, hierdie man wat vandag getuig van wat God in sy leven gedoen het, is iemand wat een passie het om alles wat hy doen, net die stem van die Here te hoor, en hy wil net doen wat hy die Here sien doen, en hy wil net sê wat hy die Here hoor sê. Mm. En ons wil vir jou kom bid, terwyl jy geluister het na wat Steven sê, dat jy ontmoetings met die Here sal hê, dat jy bemoedig sal wees deur die woorde wat hy vir jou gesê het, en dat jy nie verder sal sit in salk waar jy is nie, maar dat jy na God sal gryp, en dat jy sal opstaan van waar jy is, en weet, God het 'n plan met jou leven, God het 'n doel met jou leven. So, my gebed is dat dit wat jy gehoor het in jou leven sal veroorsaak, dat jy nie met Jesus sal wandel. Mag sy seën ryklik op jou leven rus. Amen. Amen.